Okay, so hierdie is die prent wat hy nou wil op sy kar hê, maar net op hierdie agterdeur groot. So daai prent, as ons die afmetings het, kan ek kan uitwerk hoe groot ons hom moet maak en die prys volgens dit. So hierdie gaan ons nou as voorbeeld gebruik. Area wat ons moet meet is dan die hele breedte wat hy dit deursoek, so dit af en voor die handvatsel. So ek soek daai hele maat, weet daai area mate, breedte en dan die lengte af ook. Okay, so nadat ons die mates gehad het en die persoon vir ons gesê het, okay, hy wil net hê dat die hele ene moet inpas met 'n bietjie, weet, speling bo en onder, toe kon ons nou uitwerk die maksimum grootte wat ons toe die decal kon sny en dan natuurlik opsit, soos in die foto hierso. Hierdie het ons nou klaar agterop geplak, so om uit te gewerk het hoe groot ons hierdie gaan moet doen, het hy gesê hy soek net dit binne hierdie plat area. So hy het vir my net daai plat area gemeet, ja. Hou maar net van daai een. Ja, soos daai, en ons weet hy moet daai hoogte pas en dan natuurlik die lengte van die lug tot die lug wat ook gemeet was, en dan kan ons uitwerk die area waarin dit moet pas, wat opgesit moet word.